Welkom by NG Gemeente Jeffreys Bay. Ons is bly jy is vandag hier by ons. Ons glo dat God ons golwe van liefde en lig vir 'n wêreld in nood maak. Ons deel graag ons Paasprogram met julle. Vanaf 30 Maart tot 2 April is Lydensweek. Kom deel in hierdie spesiale tyd elke aand om 6uur by Dekama Kampus. Ons Bybelse ete is Donderdag 2 April om 6uur by al drie ons kampusse. Goeie Vrydag eredienste is 3 April om 9uur by al drie ons kampusse en die aand om 6uur kyk ons na The Passion of the Christ by die Kompleks Kampus. Saterdag vier ons Stil Saterdag met 'n geleentheid by Dekama se gebedstuin tussen 9uur en 12uur. Opstanding Sondag gaan ons saam juig by die openligdiens om 5:30 by die Hoofstrand en dan ook om 9uur by al drie kampusse. Boontoe maak oop, Sondag 5 April om 11uur. Ons sien uit om hierdie nuwe seisoen saam met julle te begin. Kom beleef die spasie en geniet die opening saam met ons. Moenie vergeet om jou nagmaal in 'n boksie vooraf te bestel nie. Bestellings kan by die kerkkantoor gemaak word of WhatsApp Boontoe en jou bestelling na die gemeentefoon. Die nagmaal in 'n boksie wat by Boontoe beskikbaar sal wees, is bloot 'n ekstra vieringsboksie na afloop van die erediens om 11uur. Dit is iets lekkers om saam te geniet wanneer ons Boontoe amptelik open. Wat is in die boksie? Kaasrolletjie met hoender, mayonnaise, Portugese melktert, druiwe en sap. Plaas jou bestelling by die kerkkantoor voor Maandag 30 Maart om 1uur. Gemeente, die oomblik is hier. Boontoe se deure maak binnekort oop. En ek staan op hierdie oomblik saam met Alet Smith wat ons Boontoe bestuurder gaan wees vir hierdie tyd. Ons sien so uit om saam met jou hierdie pad te stap, Nalet. Baie dankie, ek sien net so baie uit en dit is 'n groot voorreg en ek sien baie uit om julle almal daar te sien. Wat wonderlik is, die hele span het vandag ook 3 koffieblends kom proe hier by InFood en ons het die beste een gekies. En ek moet sê, hulle gaan die verskil proe. Hulle gaan die verskil proe en ons almal is so 'n bietjie gejittery hierso, want ons het seker gemaak dit is die beste en die lekkerste blend. Ons hoop om jou daar te sien die 5de April wanneer ons amptelik ons deure oopmaak. Dit gaan 'n wonderlike geleentheid wees. Ons sien jou daar. Indien jy 'n gebedsversoek het, stuur dit na gebed@ngkjeffreys.co.za. Indien jy 'n nuwe intrekker is, dagboek die 12de April vir ons nuwe intrekker geleentheid. Word rustig, sit terug en geniet hierdie week se erediens.